As ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Hiervoor het Christus ook gesterf en weer lewend geword, om Here te wees van die dooies en die lewendes. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou. Ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Die Here Jesus sê, julle moet nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie een woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Julle moet nie ontsteld wees nie. En julle moet nie bang wees nie. Hier is die woorde van ons Here Jesus Christus self, om ons vanmiddag te troos. Want geen troos kan ons ontvang wat voldoende is, as dit nie kom van God self of nie. En daarom bid ons die Here vanmiddag, dat hy ons genadig sal wees, en in sy groot barmhartigheid vir elkeen van ons die troos gee, wat ons vanmiddag nodig het. Kom ons bid saam. Vader, die liefde is sterker as die dood, en deur u word ons allemaal tot die lewe gebring. Help ons dat by die gehoor van die beloftes ons sal glo en die troos ontvang wat die beloftes vir ons bring. Vader, u is die gewer van alle hoop, en ons smeek u vanmiddag om ons met die vreugde en die vrede wat deur geloof kom te vul, sodat ons oorvloedige hoop mag hê deur die krag van die Heilige Gees. Laat die naam vir ewig geloof word, onse God, want die het ons met oneindige liefde lief, en die kan vanmiddag selfs die skaduwee van die dood tot lig verander. Help ons nou om met eerbiedige harte op u te wag, sodat ons uit die duisternis van smart tot vrede en deur die liefde van die teenwoordigheid gelig mag word. Ek bid dit in Jesus naam met danksegging. Amen. Die gemeente kan maar sit. Goeiemiddag, dierbares, bedroefde familie, vriende, rouwbeklaars. Ons is vanmiddag hier by mekaar in die Windhoek United Congregational Kerk. By hierdie begrafnisdiens en later die ter aarde bestelling van ons dierbare moeder, ons suster, Magrita Darries, aan ons bekend as Auntie Anna. Volgens die program is sy gebore op 5 Oktober 1944 en sy laat die aardse lewe of die fisiese lewe hier op aarde op 22 Junie 2021. Hierdie diens word waargeneem deur myself, soos jy in die program kan sien, eerwaarde Dr. September. Die familie kies as begrafnisbrief die tekst wat vir hulle vanmiddag betekenis het. Die tekst wat vir hulle vanmiddag dra deur hierdie dag, maar ook hier vanaf vorentoe, Spreuke 31 vers 31. Gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen. Laat haar werk, haar roem wees in die stadspoorte. Ek praat altyd oor die begrafnisbrief, omdat dit so belangrike deel van die
begrafenisprogram is. Dit is die tekst wat die familie zelf kies, want hulle kies nie waar ek vanmiddag gaan preek nie. Hulle kies, dit is die enigste tekst wat hulle kies vir die begrafenis, en dit spreek van hulle gemoedstoestand, maar het spreek ook van hulle sin, van hierdie geleentheid waar by ons is. En dankie dat u vanmiddag deur hierdie tekst die lewe, die nalatenskap, die karaktereienskap van een moeder en een grootmoeder eer. Gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen. Laat haar werk haar roem wees in die stadspoorte. Antie Anna Darris verdien dit vandag net soos wat sy dit gister ook verdien het. Wyle Magrita Anna Darris word oorleef volgens die program deur haar een suster, 4 dogters, 2 skoonseuns, 2 swaars, 1 skoonsuster, 17 kleinkinders, 6 agterkleinkinders, die breë familie en vriende. Sy laat 'n ryke nalatenskap vir elkeen van ons. Ek wil dan elkeen van u vanmiddag welkom heet en vertrou dat die Here hierdie diens sal seën en so ook die ter aarde bestelling wat ons later sal doen. U kan sien die program, gewoonlik kondig ek aan wie volgende is nie, omdat dit nie 'n vertoning is nie. So, soos wat jy op die program verskyn, so kan jy maar vorentoe kom en die mikrofoon in die ligtin gebruik om jy deel te doen. Ek vra dat ons saamsing die gesang 360 uit Sions, daar's bemindes in die hemel alreeds lank op aard gemis, sal ook ons eens met hulle saamwoon, waar geen leed en rou meer is. Ons sing hierdie gesang saam, die wat kan staan, sal ek vra om te staan, terwyl J.R. en Roland die lewenskers van Antie Anna kom aansteek. Sal iemand vir ons lei met die gesang? Thank you.
gemeente kan sit. Ek versoek maar elkeen van u om maar die nodige maatreëls ten opsigte van COVID te handhaaf, om maar die maskers aan te hou, en ook om maar die nodige afstand tussen mekaar te handhaaf, soos wat ons moet. Wanneer ek die woord van die Here bedien, dan sal ek my masker afhaal, sodat hulle wie die live uitsending volg, dat hulle ook beter klank kan hê. Die rede hoekom ek my masker kan afhaal, is omdat die naaste persoon aan my ten minste 10 meter van my af weg is. Mag die Here vir ons seën vanmiddag. Ek nooi dan vir mevrou Marion Green om die huldeblyk en die lewensskets te kom doen. Goeiemiddag, eerwaarde September, juffrou September, Mr. Valentine, bedroefde familie, kinders, breë gemeenskap. Baie dankie vir die voorreg van die kinders van Antie Anna om vanmiddag hier die huldeblyk te bring van julle ma, julle oma, julle grootoma, Antie Anna Daris. Ant Anna was 'n nooi koopman en is in die mooiste dorp in die Noord-Kaap gebore, Appington. Nee? Haar ouers was Oom Tielman en Ant Margriet Koopman. Hulle was 5 susters en 2 broers, waarvan 1 suster nog lewe. Ant Anna het daar skool gegaan en ek het verneem as 'n jong meisie was sy absoluut baie lief vir dans. So, ja, julle se ouma het uitgekap. Antie Anna verhuis na die destydse Suidwes-Afrika, nou Namibia, en tree in die huwelik met Isaac Daris in Swakopmund. En uit hierdie huwelik is 10 kinders gebore, 8 dogters en 2 seuns, waarvan daar 4 dogters nog lewe. Soos eerwaarde alreeds gesê het, sy was baie geseend. Antie Anna was 'n huisvrou, totdat sy besluit het om te beginne werk by die bloedoortappingsdiens vanaf 1989 tot 1999 as 'n skoonmaker. Daarna het hulle haar aangestel as 'n teedame totdat sy bevorder was as 'n supervisor vir die skoonmakers. Ek onthou altyd as ek haar sien stap het, want dit is mos nou naby. Ja, dit is so ver. Vanoggend toe moes ek vra, nou waar is die plek, die staatslykhuis? En ek klink dan nou vir my, ek is heeltemal verdwaal. Ant Anna, net soos my ouers, het onmiddellik toe hulle in Windhoek kom die kerk opgesoek, want dit is hoe hulle grootgemaak was. Ons kerk was eers in die emigreef, in 'n klaskamer, en daarna het ons 'n kerk gebou daar, agter die sokkerveld, en dat ons vandag hier is. Antie Anna was baie betrokke in die vroue en in die kerk, en die vroue het gewoonlik op 'n donderdag vergader in die oggende nog, daai tyd se senior vroue, en dan het hulle vir mense sop gemaak, uitgedeel en ook vir hulle gebid. Nadat Anna afgetree het, as het sy 'n huisvrou geword en het na haar kleinkinders gekyk en ook so haar vriende begin opsoek wie van Suid-Afrika gekom het en hulle hier gekom vestig het in Namibia, en so het hulle vriendskapsbande gesmee. Antie Anna was baie lief vir haar kerk en gemeenskap, veral daar waar sy gebly het, Bethlehem. Ek het gisteraand het ek gesê dat dis seker een van die
communities of die, ja, wat baie ondersteunend, baie lief is vir mekaar, Bethlehem. En, want hulle is regtig altyd daar. Een mens sien hulle altyd daar. En ons wil vir hulle baie dankie sê vir hulle ondersteuning altyd. Antie Anna se huis was altyd oop. En sy was, haar huis was selfs vir refugees oop. En wat nog steeds dankbaarheid betoon teenoor haar, betoon het teenoor haar, dit was Angolese wat aan die Anna gehuisves het. Sy het vriende uit haar huis begrawe, familie, want so was sy 'n omgee mens. Sy sou haar pakkies, kospakkies wat sy ontvang het, gedeel het met haar bure. So groot hart het Antie Anna gehad. Sy het altyd seker gemaak dat almal rondom haar goed gevoed was en selfs gekleed was. Antie Anna, soos ons haar leer ken het, was 'n biddende vrou. Totdat sy siek geword het, maar nog steeds vasgehou het aan haar geloof. Antie Anna het altyd gesê, die Here is my herder. Ek kom niks kort. Sy het onlangs, of voor sy, terwyl sy haar operasie moes ondergaan, vir die verpleegster wat vir haar gevra het, hoekom sy dit doen, gesê, ek ken my Here, en hy sal vir my sorg. So, Antie Anna het regtig, haar wandel, haar handel, was die van 'n godsvreesende vrou, en die voorspreeklike vrou van Spreuke 31, 'n vrou wat nie net vir haar huisgesin versorg het, maar ook vir haar gemeenskap. Klere en kos het sy altyd gehad vir haar medemens, en alhoewel sy nie meer kon praat, het sy nog altyd op haar manier met die Here gepraat en vir ander gebid. Antie Anna was soms baie frustreerd, omdat sy nie kan sê dit wat sy wil graag sê nie. Ek het eendag gesê, Antie Anna, vat die boek en skryf, want ek verstaan haar ook, en dit was nie lekker geweest, ons wil graag praat, maar dit wat sy met my wil deel, kom nie uit. Maar Antie Anna wil ook die boek vat. Sê, ek moet haar in haar mond kyk, ek moet vir haar so sit en kyk, en sin maak, dit is wat sy nou vir my sê. Sy was, Antie Anna was baie, baie lief vir haar kinders, en haar kleinkinders. Sjaldo, julle oma was vir julle baie lief. Antie Anna het nooit kant gekies, want sy wou nie die beste vir elkeen gehad het. Sy was iemand met min woorde, nederig en ook 'n humorsin gehad. Maar u sal met my saamstem. Antie Anna was ook maar 'n kwaai vrou. Die sagte kwaad word. Nie uit die pad uit kwaad word nie. Antie Anna het ook gehou van mooi aantrek en was altyd fyn uitgevat, net soos sy daarvan gehou het. Antie Anna het nie sommer emosies getoon nie. Ja, jy kan het agtergekom het, die seer wat altyd in haar was as ons gepraat het, maar sy het dit nooit getoon nie. En een van die dogters sê vir my dat die eerste keer wat sy regtig haar ma gesien huil het, was met die heengaan van my mama, Maria Olivier, want hulle was mos nou soos Vinkel en Koljander. Baie lief vir mekaar, baie na aan mekaar, beste vriende, en Antie Anna het laterand vir my soos 'n vriendin geword, alhoewel ek haar respekteer het, soos een mama. Antie Anna het die pad vooruit geloop vir haar kinders en kleinkinders,
En daarom wil ik voor openmiddag glo dat die dood van Auntie Anna voor elkeen van ons een verskil sal bring. Haar laatste gesprek met mij was: die Heere bly getrou. Ek wil sê, Auntie Anna, rusag. Rusag, oma. Rusag, mama. Rusag, Auntie van vele. Ek lees net vinnig deur Kaladaris, wat hy gestuur het op Messenger. Ousie Anna Koopman, getroud Daris, was 'n besonderse dit was 'n besonderse voorreg om 'n suster soos u te mag hê. Stil, beginselvas en daai droë humorsin. Alhoewel afstand geskei het, daai klein woordjie, wedersydse respek het nooit vervlou nie. Sonder dat sy baie gepraat het, was daar stil sweye vir baie 'n voorbeeld. Ons het eendag oor ou Jeep gesels by my ma se huis in Morning Glory en sy het gesê, staan dik en dun by jou vrou. Ousie Anna, moenie bang wees nie. Ek wil jou help en ek het jou op jou naam geroep. Ek neem aan, hy het van God gepraat, jy is myne. Ons twee is 'n stukkie wat sê, we shall sleep, but not forever. There will be a glorious moment. We shall never part again. Ousie, rus in vrede. You left a void, which is hard to explain. Vir die kinders, offer your praise to the Lord. Ons sal julle altyd onthou in ons gebede. Ons sal jou altyd onthou, Ousie Anna. Memories encircle the world. Butakala Taris. Baie dankie. Baie dankie aan Sister Marian vir die prachtige huldeblyk ter ere van Auntie Anna, wat vir ons weer so helder laat terugdink aan die wonderlike, prachtige persoon wie sy was en die herinneringe wat met ons saam leef. Kom ons sing saam die gesang, welke vriend het ons in Jesus, wat ons diepste leed verstaan, en tot wie ons met ons sorge en met al ons nood mag gaan. Jy mag maar sit en bly, terwyl ons hierdie gesang sing, welke vriend het ons in Jesus. Yeah.
Gemeente, ons kry ons skriflesing vanmorgen uit die boek Rut in die Ou Testament, Rut hoofstuk 1, en ek lees die eerste 7 verse daarvan. Uit Bethlehem na Moab toe, en terug is die opskrif van die gedeelte wat ek vanmorgen vir u voorhou. In die tyd van die leiers was daar op 'n keer hongersnood in die land, en een man met sy vrou en sy twee seuns het uit Bethlehem in Juda weggetrek om 'n heenkome te soek in die gebied van Moab. Die man was Elimelek, sy vrou Naomi en sy twee seuns Maglon en Kilion. Hulle was afkomstig uit Efrata in Bethlehem in Juda. Hulle het in Moab aangekom en hulle daar gevestig. Toen Naomi se man Elimelek sterf, het sy en haar twee seuns alleen agtergebly. Die twee seuns het later getrou met die Moabitiese meisies Orpa en Rut. Naomi en haar seuns het omtrent 10 jaar in Moab gebly. En toe haar twee seuns Maglon en Kilion ook sterf, het sy alleen agtergebly, sonder haar seuns en sonder haar man. Toe sy verneem dat die Here vir sy volk uitkoms gebring het, deur vir hulle goeie oes te gee, het sy en haar skoondogters klaargemaak en van Moab af terug te gaan. Sy en haar skoondogters het saam vertrek in die plek waar hulle geblei het, op pad na Juda toe. Sover ons voorlesing uit die woord van die Here vanmôre. Kom ons sing hy koortjie saam, Be still and know that I am God. Thank you.
Lieve gemeente, lieve roubeklaars, lieve kinders en kleinkinders van Auntie Anna, as ook die rest van die familie van Auntie Anna, u wie vanmiddag hier teenwoordig is, maar ook u wie vanmiddag ingeskakel is en saam met ons hierdie begrafenis deurleef. My enige meegevoel aan u. En ek doen dit namens my familie, my gesin en ook namens ons as gemeente, die Windhoek United Congregational Kerk. Vir my was Auntie Anna familie. Ek is nie seker of ons bloedfamilie was nie. Maar ek het vir Auntie Anna geken sedert ek 'n kind was. En ons het saam in dieselfde, soos wat ons het genoem het, in dieselfde kolletjie, het ons gebly. En ek het maar net aanvaar, want in die meeste gevalle was het korrek, dat almal wat in die kolletjie gebly het, was op een of ander manier, was hulle familie. En as 'n mens werklik waar dieper ingaan, dan vind jy ons almal was eenvoudig familie. Ek het Auntie Anna se familie geken van haar ouers af om Tielman en Auntie Magriete. So het ek die haar siblings, Romsampie hulle, haar sisters, almal het ek geken. So het ook ek hulle kinders geken. Ek het die vertel woensdag hoe ek altyd uitgesien het toe my oupa afgetree het en om Tielman ook afgetree het en toe hulle 'n nuwe diens beginne doen het deur pasiënte en ander persone wie nie alleen kon reis nie. Het die staat vir hulle gevra om hierdie mense te vergesel. Want pa, my oupa en om Tielman was verantwoordelike mense, om Hendrik, my oom, om Hendrik Losper, was die ander een wat saam met hulle hierdie diens gedoen het. Hulle was broers. En dan het hulle uit Appington uit, het hulle met hierdie persone gereis, tot waar hulle ook al moes. Meeste gevalle is het tot in Kimberley, of tot in Bloemfontein. Maar by tye het hulle selfs baie verder gereis met die trein om hierdie mense te besorg daar waar die staat wil hê hulle moes wees. Somtyds is dit 'n hospitaal, somtyds is dit 'n inrigting, somtyds is dit wat ook al die geval was. En dan as ek as 'n student altyd verbykom, verby die Aar kom met die trein, dan het ek altyd uitgekyk, gebid en gehoop, my pa, my oupa en om Tielman sal op die stasie wees. Ek kan nie vir u sê hoeveel keer het ek vir hulle twee daar op die Aarstasie kom kry nie. Want in die tyd wat ek in die Aar aankom, dan is ek so platsak, dat ek eens 'n 10 rand het of 'n bob om iets te koop om te eet nie. En dan gee hulle twee vir my altyd geld. Soos wat ek gesê het, 20 rand was baie gewees. Gee hulle vir my geld. Hulle het omgesien na my. En die Anna was familie. En vanmôre was ek redelik ver gewees, ek en juffrou, om 'n begrafnis waar te neem. En ek sou niks verruil om betyds terug te wees om vir Auntie Anna vandag te begrawe nie. Ons stap 'n lang pad saam. Maar weet jy, familie, dierbares, dis die absolute waarheid dat die dood
altijd saam met ons stap. Ons dink altijd ons leef in hierdie wonderlijke wereld, maar weet u, ons leef eindelijk in die dal van die dood. En daarom, wanneer ons in die Here sterf, dan wordt ons uit die dal van die doodheid amper weggeruk. En ons wordt die ewigheid, die ewige lewe, ingeneem. Ons verwissel die gelovige, die kind van die Here, verwissel die dal van die dood, wanneer ons hier fysies sterf, met die lewe, een ewige lewe. Ons leef in die dal van die dood, want deur die oorspronkelijke sondeval, het die mens, nie God nie, maar die mens, het die dood laat intree in die menselijke bestaan. Death has never been part of God's design. It's us human beings, through our sin, through our disobedience to God, who introduced death into our lives. Wanneer gelovige sterwe in die Here, dan verwissel hulle die dal van doodskaduwee met die lig van die ewige lewe. Hierdie vrou, by wie se begrafnis elkeen van ons vanmiddag is, is een vrou van wie ons kan getuig, dat sy waarlik een gelovige was. Daarom kan ons sê, sy het die dal van doodskaduwee verlaat, en sy het verwissel met die lewe. Ons sal altyd vir Antie Anna onthou, as een liefdevolle, een toegewijde moeder. Sy het so diep lief gewees vir haar kinders, haar kleinkinders. Sy was een liefdevolle tante, een sister in die Here. En oor baie jare heen, het ek persoonlik vir Antie Anna en vir julle as een huisgesin bedien. En saam het ons baie hard gewerk. Ons het gewerk met baie van hulle wie ons allang vooruit is, om Niklas Koopman, Antie Leni de Wee, Antakkie de Wee, Antie Lisa Lekes, Sister Kloete, daar so baie ander, wat ons al vooruit gegaan het. En nou het Antie Anna ook by hulle aangesluit. Dierbaar is dis moeilik om afstand te doen. Dis moeilik om te bedink dat een mens die lewe verder moet vat sonder jou dierbare moeder. Maar allemaal wie sy naam ek vanmorgen opgenoem het, insluitende aan die Anna, hulle verdien hulle rus, want hulle het hard gewerk. Hulle was getrou in die Here. En weet jy, wanneer ek nou aan Antie Anna dink, dan bly ek onwillekeurig fokus op Naomi, die Bybelse vrou. Naomi moes toelaat dat sy geledig word, sodat sy volheid kon verwerf. Naomi moes toelaat dat sy geledig word, sodat sy volheid kon verwerf. En dis die thema ook vir my kort oordenking vanmorgen. Naomi was een vrou wat baie dinge, baie ontberinge in haar lewe moes deurmaak. Maar deur dit alles deur, het sy altyd, altyd die Here geprys. Dit laat my dink aan Antie Anna. Antie Anna het ook baie dinge in haar lewe deurgemaak. Maar deur dit alles deur, het sy altyd geglimlag. Ons het 'n gewoonte, 'n manier van doen, woensdaagoggende,
You heard Mr. Valentin speak about how faithfully she was part of the Wednesday morning prayer meetings. Ons het 'n gewoonte dat voordat ons begin bid, nadat ek die woord bedien het, dan vra ek vir die groot mense en almal wie hier is, is daar iets wat hulle wil deel met ons? En die ander het nooit geskroom nie. Sy kon praat oor die lief en leed van die lewe. Wanneer sy praat oor gelukkige dinge wat gebeur, dan het sy geglimlig. Selfs toe haar stem moeilik was vir andere om te hoor, vir my was haar stem altyd helder duidelik. Maar selfs wanneer sy gepraat het oor die leed in die lewe, wanneer dinge moeilik gegaan het met haar, dan het julle maar geglimlag. She was the personification of this woman, Naomi, that we read about in the Bible. Selfs wanneer sy die moeilikste ontberinge moes deurgaan, het sy nog altyd tyd gehad om andere te bemoedig en deur dit alles deur die naam van die Here groot te maak. Dit was Auntie Anna. Dwars deur haar lewe kon sy getuig hoe die hand van die Here altyd op wonderbaarlike wyse haar lewe gerig het. Auntie Anna het vasgebyt en in elke omstandigheid het sy die Here vertrou. Ek weet, ek was daar. Ek stap 'n lang pad saam met julle moeder. As kinders het julle vir haar baie vreugde gegee. Maar julle sal ook vandag self erken. Daar was tye wat julle ook vir haar ongelukkig gemaak het. Maar sy sterf nie in ongelukkigheid nie. Sy sterf in oorwinning. Sy sterf met 'n glimlag op haar gesig wanneer sy dink aan haar kinders. Sy sterf in vrede sodat haar kinders in vrede kan agterbly. Julle as die kleinkinders, daar is niks maar niks wat vir Auntie Anna meer plesier gegee het as haar kleinkinders nie. En daarom kon sy so baie opoffer vir haar kinders. Some of you I got to know through her. I may not even have remembered your face, but I know your name because she introduced you to me. En al het sy so baie opgeoffer, moet ek as 'n kleinkind ook vanmiddag vra, het ek vir haar altyd plesier gegee. En as ek altyd vir haar plesier gegee het, as ek somtyds vir haar ongelukkig gemaak het, it's fine. She died in peace. When she thought of you, she smiled. She didn't leave this world with grudges. Geen kind van die Here sterf so nie. Hulle sterf in vrede. Hulle is gelukkig. That last moment, even when they suffer with this mask and this cylinder next to them, still they die in peace. En so julle ouma het in vrede gesterf. En sy het 'n glimlag op haar gesig gehad toe sy aan elkeen van julle gedink het. But now we need to do better. We need to do better with those
was still with us. As sisters, as siblings, one with the other. We are each other's keepers now. There's no mama wat moet nou kom praat. Ons moet nou self met mekaar en vir mekaar praat. Ons moet nou die kinders vir hulle die leiding gee. Ons is kinders, daar is nie meer oma nie. Ons moet nou verantwoordelikheid neem vir alles wat oma deur haar lewe vir ons geleer het. Alles wat sy vir ons voorgehou het, now is the time that it counts. Because now it's upon us to live according to the example that she set us. Sodat daar nie trane hoef te wees tussen ons en onder mekaar nie. Maar sodat ons met verantwoordelikheid mekaar kan ondersteun, mekaar kan respekteer, op een goeie manier met mekaar kan praat. Die lewe van Auntie Anna het getuig, net soos Naomi, wie ook verskriklike moeilike ervaringe moes deurmaak, dat God ons nooit alleen laat nie. Deur Godse genade en sy barmhartigheid het God aan ons sy gees en sy woord geskenk. En is hierdie gees van God, dis hierdie woord van God, wat vir ons vergesel deur die lewe, vir al die moeilike tye. En dis iets wat Auntie Anna goed verstaan het. Daarom kon sy triomfeer deur alles deur. U sit hier vanmôre. U ken vir Auntie Anna. U het saam met haar geleef. Sy het baie selfs in u lewe beteken. Sy kon, soos die psalmis sê, u woord is 'n lamp vir my voet en is 'n lig vir my pad. She lived that dictum. Daarom het hierdie vrou het 'n hongerte en 'n dors gehad na die woord van God. Sy wou gedurig deur, wou sy die samekomste van die liggaam van Christus opsoek. She would walk from home just to be in a service here. And sometimes I would say, no, I can drop you, or the kumbi kan vir Auntie Anna. She said, no, she wants to walk. Die woord van God was vir haar een gids in donker tye, was vir haar een anker wanneer die storms rondom haar gewoed het. Die story van Rut is een verhaal vir mense wat een stryd voer om Godse hand in hulle lewe raak te sien. Sometimes people ask me, what is God busy doing in this world at this time? Somtijds sê ek, moet nie worry nie. Los liever hy vraag vir my. Let me wrestle with God with this. You just faithfully serve God. Worship Him. Honor Him. Trust in Him. Put your faith in God. Die story van Rut is vir mense wie wonder of God hulle raak sien en of God na hulle luister. Die story van Rut is vir mense wie wonder, die boek Rut, wie wonder of hulle toegewyd het en die geloof enigszins positieve impak in hulle lewe het. Sometimes people feel that way. I struggle so hard. I try to live right. But it doesn't seem as if it has an impact, a real impact in my life. Die boek Rut en die verhaal daarin is vir mense wie wonder of hulle toegewyd in die geloof enigszins enige positieve impak in hulle lewe het. Die rede hoekom hulle so voel is omdat dit soms voorkom
asof hulle lewe een hopeloosheid tot een andere hopeloosheid aanstoom. Nou in ons verhaal wat ek vanmorgen voorgehou het, laat God beduidende leiding toe in die lewe van Naomi. En in die proces dat God toelaat dat Naomi deur sulke moeilike ervaringe in die lewe moet gaan, is God besig om vir Naomi leeg te maak. God ledig vir Naomi van elke ding wat vir haar hoop in die lewe gegee het. God het 'n manier om ons leeg te tap. En die rede daarvoor is om ons sodoende te vul op Godse eie manier. En somtijds wanneer ons so teestribbel, wanneer God ons leeg tap, wanneer God toelaat dat moeilike tye, moeilike ervaringe oor ons lewe kom, dan remonstreer ons. Maar God doen dit om ons sodoende te vul op Godse eie manier, vanuit Godse eie voorsiening. En wanneer God besig is om ons te ledig, dan voel dit vir ons asof die lewe een lang winterseisoen is. Dit voel vir ons die son skyn nie in ons lewe nie. Dit voel vir ons asof ons heeldag feitlik oorval word, of feitlik heeldag oorval word met 'n donkerte. Ons is gedurig teer op die uitkyk vir wanneer die volgende probleem sy kop uitsteek. En ons wonder selfs of die son ooit weer sal skyn in ons lewe. En hierdie boek Rut begin met so 'n seisoen. En al is die boek se naam Rut, gaan dit eintlik oor die lewe van Naomi. Net in hierdie paar verse wat ek vanmorgen gelees het, die eerste 7, beweeg Naomi se lewe so vinnig van een sleg ervaring tot 'n slegter ervaring. En sy leef alreeds in 'n tyd waarvan die context vir ons sê, dat die volk Israel self was op 'n laagtepunt in haar geskiedenis. Dit was 'n tyd van maatskaplike, godsdienstige en politieke wanorde. Israel was aanhoudend ongehoorsaam aan God. Israel het die verbond met God verbreek. En dit het God se oordeel getrek. Dit het die onderdrukking van die ander volke van Israel veroorsaak. Vir Naomi was daar eers 'n hongersnood. En toe was daar, moet sê, noodgedwonge trek. En dan sterf haar man. Dan word, met die gevolg, sy word 'n weduwee. En dan sterf albei haar seuns. En sy bly agter met haar 2 skoondogters. Is waar sy daar 2 skoondogters gehad. Maar sonder 'n man in die familie, volgens die wet, kon sy nou nie meer vaste bates besit nie. Beteken, sy kon nie eens 'n huis besit nie. Want die huis, in die stadium volgens die Joodse wet, kon alleenlik geregistreer word in die naam van die manlike persoon in 'n familie. When she lost her husband, and she lost her 2 sons, and she was only with her 2 beloved daughters-in-law. That was the effect. It immediately rendered them homeless. En op die koop toe. Jy weet, as 'n mens deur moeilike dinge gaan, dan wil jy liever by die huis wees. Jy voel, dat ek liever huis toe gaan, en by die huis loop saffe. Maar hulle bevind hulle self in hierdie moeilike toestand in 'n vreemde land. Selfs Naomi se situasie was hopeloos. En dan moet sy weer noodgedwonge trek. Maar hierdie keer trek sy met haar skoondogters op soek na kos en op soek na 'n heenkome in die lewe. En die lewe was maar net nie goed nie. Sy kon in sak en as gaan sit het. Sy kon alles opgegee het, want niks wou dan regloop in haar lewe nie.
Maar dierbaar is, zelfs als een gelovige, zal ons leiding in hierdie lewe deurmaak. It's a false belief that just because I have Jesus in my life, I will not encounter difficult times. As een gelovige moet ik mezelf voorbereiden voor die winters van donkerte, van hongersnood. Hierdie winters wat somtijds die geneigtheid het om op ons pad te komen. Die woord van God is baie duidelijk. God laat sy eie mense soms toe om deur hierdie seisoene van donker winters te gaan. En somtijds is hierdie winters koud. En somtijds is die koue vel. En die Anna het ook hierdie seisoene in haar lewe geken. Ek sluit af. In Namibia en in die wereld gaan ons nou deur so 'n winter. 'N winter van diep en koue donkertes. Dierbaar is ons leef in angstigheid en ons leef in vrees vir 'n vyand wat sy naam is virus, wat ons nie eens kan sien nie. En ons raak siek. As gelowiges raak ons siek, daarom moet ons nie onverantwoordelik wees in ons geloof nie. Ons sterf self as gelowiges, maar ons het die versekering dat God te alle tye met ons is. God laat ons nooit alleen nie. En net soos wat God met Naomi was, so was God met Auntie Anna. En so is God ook met ons gedurende hierdie seisoen van donkertes en koues. Die evangelie het ons nooit 'n pynlose lewe geoffer en verseker nie. Dit beloof selfs die teenoorgestelde. Om Christus te volg beteken om in Christus se lyding te deel. En weet jy, die jou vyand, die eerste versoeking van hom wat hy vir ons voorhou wanneer ons deur lyding gaan, is om vir God te bevraagteken. Om God se teenwoordigheid, God se liefde en God se trou in twyfel te trek. Hy is baie goed met dit. Sy eerste aanval is om te verseker dat ons ons vertroue in God verloor. Maar die woord leer ons echter dat God se teenwoordigheid en God se liefde beteken nie dat ons nie lyding sal ervaar. Dit beteken eenvoudig dat ons die versekering het. God is met ons wanneer ons deur woelwaters moet beweeg. Kinders van Auntie Anna. Soos wat ons in die lewe aanbeweeg, sal ons ook hierdie seisoene tegemoet stap. Die idee is nie om nie die seisoene te ervaar nie, maar is om met versekering hierdie seisoene tegemoet te gaan en te sê, ek weet, die Here, die God van die Allerhoogste, die God wat my moeder gedien het, hy God, die God van liefde, die God van voorsienigheid, die God van genade en barmhartigheid, die God van vrede, hy God is saam met my. Maak die saak in watter omstandigheid ek myself bevind nie. Daarom kan ek steun op God se liefde elke keer wanneer ek deur moeilike oomblikke in my lewe gaan. Dierbaar is, Naomi het dit geweet en sy het daarop staat gemaak. Auntie Anna Darius het dit geweet en sy het daarop staat gemaak. Daarom kon sy triomfeer oor elke moeilike omstandigheid. En dit is die voorbeeld wat sy vir ons nagelaat. Vir my en vir julle. Sy het hierdie
wonderlijke, prachtige voorbeeld voor ons nagelaat door haar eie leven, en zodat ons dit kan navolg. Door al die leiding, door al die moeilijke omstandighede, door al die winters van donkerte, was zij geledig, zodat God voor haar kon vul. Daarom kon sy in vrede sterf. Net zo. Wanneer ons seisoene van donkerte en koue deurgaan, wanneer het vir ons somtijds voel, asof die son net nie wil skyn vir ons nie, weet dit, die Here, die God van die Allerhoogste, is maar bezig om ons te ledig, en hy doen dit alleenlik, zodat hy vir ons kan volmaak. En wanneer hy vir ons kan volmaak, dan kan ons soos julle moeder sterf in die Here, in vrede. Maar nie net sterf nie, elke dag leef, voluit leef, met vertrouwen in die Here, en weet dat God is met ons. God dra vir ons deur. God skenk aan ons die volheid. In Jesus naam met danksegging. Amen. Kom ons bid saam. Ewige God en Vader, met die hele kerk op aarde wil ons U loof en dank vir alles wat U vir die mens deur Jesus Christus gedoen het. Deur sy lewe en dood het U getoon dat die liefde geen perke het nie. Deur die opstanding van Jesus uit die dood het U aan almal wat in hom glo beloof dat hulle sy ewige lewe met hom sou deel. Vader, ons dank U vanmiddag vir die versekering van geloof, wat U aan ons skenk, en dat U, Vader, al reeds andere tot ewige vreugde en vrede ontvang het. Ons wil U nou in die besonder dank vir die lewe van Magrita Anna Darris, ons sister, wat nou vir 'n tyd van ons weggegaan het. Dank U, Heer, vir die goedheid en die genade teenoor haar. Dank U, Heer, vir alles wat in so lewe die goedertierenheid en die liefde weerspieel het, dat alle sondes vergewe is. Aanvaar ons dank, lieve Vader, dat alle smart en leiding, alle bitterheid en pijn, en selfs die dood nou voorbij is, dat ons sister nou dierbaar is, wat by U vir ewig lewe ontmoet, en met hulle vir altyd verenig is. Vader, ons smeek U om ons en almal wat treur met die liefde te bedek, sodat geen droefheid oneindig mag wees nie. En gee ons daar die versekering dat Auntie Anna veilig, volmaak en gelukkig by U is. Help ons om so hier op aarde te lewe, dat ons navolgers kan wees van diegene wat tans in die hemelse woning die beloftes geniet, en saam met hulle aan die einde die ewige lewe sal deel, deur Jesus Christus onse Here. Amen. Het is nou vir morgen om die bedankings te kom doen. Amen, baie dankie. Ek is gevra om die bedankings te doen.
Goeienaand, familie, vrienden. Ik lees net die bedankings on behalf of Morgan en de Koopman family. Dank je, lieve Jesus, voor 78 jaar. Dank je aan de hospital frontliners, Dr. Aaron, Dr. Michael, Konkerk, die raad van die kerk, Appington families, families in Namibia, Waterboers, Matons, Koopmans, Kloetes, Steiners, en Trish, Uncle Abby, Auntie Mary Ann Green, Antina en Oom Nevel, Oma's kinders en kleinkinders, Bethlehem familie, Aunt Lucy, Oom Cassie, die Isaacs familie, Aunt Frona, Demio, Bok families, Uncle Bertie, Auntie Tilly, Oma Tutela, voor altijd inkyk, Oma Tokkie, Oma's auntie, die Christen gemeente se jeug en Bishop Moderator P.A. Besaidenhout, Kerkraad, Visie Moderator Pastoor Antoni, Mankase vrienden wat ook as kinders vir oma was, Lester, Roan, Zama, Heini, Nampol City Police members, elkeen wat die familie gebel het, SMS, wat by die huis kom ingeloer het, die gebede, elke bydra wat gemaakt was, livestream, Kobe, Duncan, Sellos, die band, hulle wat die hele week kos gemaak het vir die families. Gebedsmaatjies, Aunt Mary en Aunt Sanna. Nou wil ons ook een bedanking gee vir Eddie Oorlam, die funeral services, en dat ons die geleentheid gehad het om oma vir die laaste maal te kon sien het en tot ziens gesê het. Baie dankie. Die van ons wat kan staan, kom ons staan, dan sing ons saam die ek sien nou, Sweet Memories is nou nie op die program nie. Ek kom ons sing die gesang Bly by my Heer, terwyl die skadu stil. Laat tans die lig my donker pad bestraal. Daar is geen andere hulp of troos vir my, hulp van die hulpelose staan by my terwyl die dogters die lewenskers kom uitblaas. Vang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here seën en behoed u. Die Here laat sy aangesig oor u skyn en wees u genadig. Die Here verhef sy aangesig oor u en skenk aan u sy vrede. Van nou af tot in alle ewigheid. Amen.